Willie, Willie, Willie. Waarheen hardloop jy? Bring asseblief my boek, Willie. Ons moet vir die maatjies lees. Maatjies, wil julle vir Willie roep? Willie, Willie, Willie. Willie, kom. Dankie, maatjies. Willie het julle gehoor. Op julle merke, gereed. Nou maar toe. Laat ons storie begin. Willie die dapper wurmpie. In die tuin van lag, speel en wonders. Eendag in die hart van die groenste, mooiste tuin het Willie die dapper wurmpie gewoon. Willie het saam baie ander tuingoggatjies gewoon. Sien julle al die tuingoggatjies, maatjies? Willie het tog so baie daarvan gehou om grappies te vertel en al die ander goggas te laat lag. Hierdie wonderlike tuin was vol baie gelukkige goggatjies. Maar eendag, maatjies, het al die grappies tot op 'n stokkie gekom en die goggatjies het nie meer gelag nie. Willie en al die ander goggas het vreeslik bang geraak. Toe daar 'n swerm van groot, stoute goggas hulle tuin invlieg. Hierdie stoute goggas het blomme plat gesit en al hulle grappies kom steel en al hulle sampioene en arbeie opgeëet. Baie bang het al die ander tuingoggas vir Willie gekyk toe hy iewes skielik hard praat en sê: "Genoeg! Vir my tuin sal ek veg." Willie het nie bedoel hy gaan met hulle beklei nie, want hy weet dit is nie mooi om te beklei nie. Willie het mooi met die leier van die stoute goggas gaan praat. Hy het vir hulle vertel van die kompos in die tuin waarvan hulle baie meer sal hou. Willie, die dapper wurm, het die stoute goggas na die kompos geneem. Die goggas was sommer dadelik baie gelukkig gewees. Willie het 'n ooreenkoms met die stoute goggas gemaak dat hulle op die kompos sal bly en nie weer vir Willie en sy tuingoggas mag pla nie. Al die tuingoggas was so bly, hulle het besluit om vir Willie 'n partytjie te hou. Hulle het toe vir Willie 'n medalje gegee omdat hy die braafste gogga in die tuin is. Van daardie dag het almal geweet, Willie mag dalk 'n wurm wees. Willie mag dalk klein wees. Maar Willie is die dapperste wurm in die tuin. Al die goggas het toe verder baie gelukkig gebly. Die tuin was weer vol grappies vertel, lag en vrede. Fluit, fluit. Ons storie is nou uit.